staan in Tadasana. Rol die skouers terug. Die bors gelig, buik terug en versprei. Sit jou hande in Atmanjali Mudra. En raak meer bewus van jou asemhaling. Ons gaan begin inhou. Diep in, al die pad uit. En dan in, gevolg deur sak jou aan langs die seil. Rol weer die skouers terug. Maak die oë stadig oop. Okay. Staan aan die voorkant van die mat. Ons gaan begin met Surya Namaskara Asana. Okay. Ons gaan begin met Surya Namaskara Asana. Hierdie feedback is baie weird. Okay, asem in. Asem uit. So die eerste een sal maar baie stadig wees. En die buik gelig. Knie is opgetrek. En dan terug. Ademboeke. Svanasana. Kom vorentoe na 'n plank. Aan die binnekant van jou hande af, kyk vorentoe. En dan kom dan af. Chaturanga Dandasana. Asem in. Uit Ademboeke. Span die heupe. En dan kom terug. Ademboeke Svanasana. Vorentoe. Uttanasana. Ek het hierdie gister ook gedoen. My bene is 'n bietjie styf. Baie spyt. Die upload het gefail. Lengte en Urdhva. Dan Namaskara Asana, Tadasana. Asem in. Urdhva Stasana. Asem uit. Uttanasana. Asem in. Stap terug. Ademboeke. Vorentoe deur 'n plank. Chaturanga Dandasana.
die buikgelig van die kant van die hande af. Rol oor die voete. Uitwe Mukhasanasana. Ontspan die sy. Terug. Adho Mukhasanasana. Stap vorentoe. Uttanasana. Awesome. Uttanasana. Namaskarasana. Tadasana. Oké, ons gaan 'n bietjie vinniger. Inasem, uitasem. Uttanasana. So ons gaan nou direk na Chaturanga Dandasana spring. Buig die bene, kyk vorentoe. Chaturanga. Uitwe Mukha. Adho Mukha. Stap vorentoe. Uttanasana. Asem in. Uttanasana. Tadasana. Asem in. Uttanasana. Asem uit. Uttanasana. Asem in. Buig je benen. Chaturanga. Uitwe Mukha. Adho Mukha. Stap je vorentoe. Uttanasana. Uttanasana. Tadasana. Oké, ons weer asem volg nou. In. Uit. Buig je benen. In. Uit. In. Buig je benen. In. Uit. In. Uit. Terug naar Tadasana. Asem in. Asem uit. Asem in. Buig je benen. Uit. In. Uit. Buig je benen. Kijk vorentoe. In. Uit. In. Uit. In. Uit. In. Buig je benen. Uit. In. Uit. Buig je benen. In. Uit. In. Uit. In. Uit. In. Buig je benen. Uit. In. Uit.
Buig je benen en uit. En uit. En uit. En buig je benen uit. En uit. Buig je benen en uit. En uit. Nog stemmen. En uit. En buig benen uit. En uit. Spannen eerst hier een beetje. Krijg lengte. Val langs die vijf. Binnenkant van je handen af. Schouders rollen op in je rug. Laat de achterkant van je benen goed opgaan. Hakken is af. Buikgelug. Oké, buig je benen. Kijk vorentoe. Spring. Uttanasana. En asem. Uttvastasana. Tadasana. Oké, stap je benen net zo hier buiten. Asem in, lengte aan die voorkant. Uttanasana. Så staan er net Ardha Uttanasana. Ekskuus. Hou je buikgelug. Achterkant van je benen op. Span die bovenkant van je sacrum vorentoe en afgrond toe. Lengte langs in zij. Dan buig je benen. Asem diep in, lengte aan de voorkant. En dan zet je pols op je knie. Met de knie gebuigd. Lengte langs de zij. Span je kop net af. Gaan je benen een beetje stadig groot opmaken. Hou je die feedback zo uit. Klinkt ook een beetje stadig. Net zo ver als wat je kan met je borst op je knie, op je bovenbenen.
Oké, terug naar de Uttanasana. Stap je benen, voeten tegen elkaar. Lengte aan de voorkant. Die buitenbenen op naar het plafond. Span weer de kop. Benen naar recht. Asem lengte. Asem uit. Uttanasana. Asem in. Stap terug. Adem elkaar. Linkerhak in, rechterbeen vorentoe. Virabhadrasana 1. Terug af. Adem elkaar. Rechterhak in. Linkerbeen vorentoe. Uit we elkaar. Virabhadrasana 1. Adem elkaar. Linkerhak in. Rechterbeen vorentoe. Parsvottanasana. Lengte aan de voorkant. Bij voorstellen. Adem elkaar. Rechterhak in. Linkerbeen vorentoe. Linkerbeen rechtuit. Parsvottanasana. Asem in. Adem elkaar. Stap vorentoe. Benen wijd. Asem in. Asem uit. Hangen Uttanasana. Ons hang nou net hier in Uttanasana. Arms kruis. De voorkant van je lijf lang.
Zwaar in die kruis. Buig je benen stadig af agter die hakke. Hou vas aan die regter groottoon. Linkerbeen reguit. Supta Parangusthasana. Met 'n manier vind om meer feedback weg te kry. So of ek wag vir my stem as werd. Trek nou die bobeen weg van jou af. Hou beide knie opgetrek. Ontspan die skouer af na grond toe. Bobeen weg. En asem uit. Ontspan die voet nader aan die kop. En bobeen weg. Lengte langs die sye. Uit. Sak die voet. Bring je hand bij. Asem in. Uit. Krul op. Terug op grond toe. Buig je been stadig af. Trek je linkerbeen in. Rol terug naar Malasana. Hou vast aan je linkertoon. Supta Parangusthasana 1. Kry lengte langs die sye. Beide knie opgetrek. Begin die agterkant van die linkerbeen. Hamstring en glute ontspan. Trek die buig diep. Asem in. Vat die bobeen weg. Asem uit. Voet kom nader. Asem in. Bobeen weg. Asem uit. Voet oor. Asem in. Lengte. Asem uit. Voet kom oor. Asem in. Lengte. Bobeen weg. Asem uit. Voet kom oor. Hou dan vast. Al twee voet en hande. Buik diep. Asem in. Uit. Krul op.
van die been af. Asem terug uit. Na grond toe. Buig die knie. Trek die bene aan. Halasana. Asem in. Uttanasana. Asem in. Handen neer. Terug naar ademhoeken. Recht raken. Linkerbeen vorentoe. Uttanasana. Zwaai dan vorentoe. Prasarita. Padottanasana. Asem in, lengte. Asem uit. Sak die kop af. Asem in. Oor na jou regterkant. Parsvottanasana. Asem in. Uit. Terug. Middel. Asem in, lengte. Uit. Kop kom weer grond toe. Je handen terug. Lig op. Salamba Sirsasana 2. Asem in. Uit. Roteer. Mijn linkerkant. Asem terug. En uit. Rechterkant. Middel. Handen nog binnen op. Bewust. Voeten naar elkaar toe. Baddha Konasana. Binnenwijd. Uit. Af naar grond weer. Prasarita. Halfpad op. Kijk vorentoe. Druk je arms af. Verspreid je vlerkjes. Naar die buikgelag.
Kyk weer vorentoe. En vlerkie so wyd. Aan die buikgelig. En dan kom sit in Upavishta Konasana. Okay, ek kan voel my hamstrings is baie styf. Ek doen hierdie na die tweede keer. Sit net regop. Kry boude terug. Asem in. Rol die heupe vorentoe. En dan hou vas. Weerskante van die voete. Diepte. Asem uit. Vorentoe. Stap je hande vorentoe. Oor na je rechterkant. Oor na je linkerkant. Terug naar de middel. Nog wat op. En benen bij elkaar. Oké. Ik denk, ongelukkig ga ik niet die hele sequence. Ik kan herhalen nu. Vandaag zou eigenlijk een restorative klas geweest het. Was dan uit Paschimottanasana. Asem in. Sit in Dandasana. Buig je knieën. Terug op. Dan zo halve Malasana. Kom op in Uttanasana. Hand op je bovenkant, aan voorkant van de bovenbenen. Asem in. Terug naar Tadasana. Oké, voorkant van die mat. Oké, so gaan jy bolster gebruik nou. Asem in. Uit. Uttanasana. Ik kan mijn benen buigen. Voeten heupwijdte. Hou die tonen vast. Asem in. Uit. Padangustasana. Asem in. Uit. Padahastasana. En uit. En Uttanasana. En uit.
En sit agter die hakke. Maar luister nou. As men internasional stap terug. Adem elkaar. Rechterbeen vorentoe. Weer betras na 1. Maar bolyf op die voor. Hier sien. Die feedback. Wat? Buikgewig, knie af. Pinnie toon aan. Sak je heup af. Sleep je linker heup vorentoe. Regter heup terug. Stap nou je voet een klein beetje uit. Zodat je elleboog op je grond kan krukken. Rechterheup terug, linkerheup voor. Op je bal van je voet, naar achter, maak je been eraf uit. Naar die heup laag. Knie op grond toe, ja. Pinnie toon aan. Op met je bolyf. Kom nog verder vorentoe met die rechterknie. Leg je linker achterbeen. Trek je voet naar jou toe. Buikgewig. Gaan je voet. Adem elkaar. Krijg je lengte achterbeen. Stap je linkerbeen voor. Zak je heupen. Buikgewig.
knie af. By die tone terug. Kom nog verder vorentoe. Linker knie, terwyl die regter knie terug beweeg. Met die buikgelug. Agterste enkel afgrond toe. Stap je voet uit. Kant toe. Buikgelug. Elmboog. Afgrond toe. Krul die tone op. Maak je been reguit achter. Uit die heupenlaag. Knie kom af. Boel even op. Punt weer die tone. Achterbeen. Buig. Vast in die voet. Nou die regterheup vorentoe. Linkerheup is zwaar en terug agtertoe. Buikgelug. Gaan die been terug naar armhoeken. Stap je rechterbeen vorentoe. Linker knie kom af. By die tone. En dan kom sit. Triangle mokka. Ook seker is op die boubene. So as jy boude nie op die grond is nie. Gebruik net jou vorm. Buikgelug. Maar vast in die voete. Los aan. Uit. Volledig af. Op. Terug naar armhoeken. Linkerbeen vorentoe, regterknie af. So terug. Triangle mokka.
af. Volledige basje. Awesome. Terug na adem mekaar. Op die knie vorentoe. En dan kom sit tussen je voeten. Virasana. Aan die voorkant van je heupen op. Op. Stoot terug. Adem mekaar. Plank. Uit van elkaar. Hang die heupen af. Terug adem elkaar. Nog raak in. Mijn rechterbeen vorentoe. Utthita Trikonasana. Okay, so môre Stephanie. Restorative. Kyk vorentoe. Adha Chandrasana. Lengte langs die sy. Met die buikgelig ingedruk. Lengte aan die binnekant van die staande been. Terug af. Utthita Trikonasana. En kom af. Adem elkaar.
ons ook kyk. Dalk doen ons die volledig en voor die lockdown verby is. Regterbeen in, linkerbeen vorentoe. Ek kan dit duidelik nie 2 keer ry doen. Kom vorentoe. Adha Chandrasana. Terug na Utthita Trikona. Asana. Adha Mukha. Op vorentoe. Malasana. Knie na mekaar toe. Veg vorentoe. Skop terug. Adha Mukha. En ek raak in. Regterbeen vorentoe. Utthita Konasana. Adha Mukha. Reg raak in. Linkerbeen vorentoe. Utthita Konasana. Adha Mukha. Knie, kyk vorentoe. Hop. Malasana. Die buik gelag. So terug. Bring die bene op. Uit vir Prasarita Padasana. Hou die buik dicht. Diep. Asem in. Uit. 45. En uit. 30. En 45. En 30. En 60. En 45.
Hou die lengte langs sy buik diep in 30. En haal die pad op 90. En 60. En 45. En 30. En so laag af as moontlik. Hak het net van die grond af. Hou die buik diep. En 90. Buig die knie. Vat die hande uit na die kante toe. Eens bietjie skuif. Hou die buik diep. Rol die knie na jou linkerkant toe. Hou die knie hoog. Hou die skouers op die grond. En rug op. Buik diep uit na die regterkant. En op. Maak vir die bene reguit. Buik diep. En uit. Bring die voete na die wand. Hou die skouers op die grond. Chatara Parivartanasana. Asem in. Bene op. Diep in. Uit. Na die regterkant. Hou die voete net van die grond af. Skouers op die grond. Asem in. Been terug op. Knie in. Trek die knie na jou toe. Ontspan die maag af. Krijg je lengte. Maak je benen weer reguit. En veeg op. Terug naar Malasana. Sit achter die hakken. Dandasana. Diep in. Uit. Paschimottanasana. Kom op. Skuif je. Vouw de naar die hakken. Rol die schouders om. Ga vast in de enkels. Asem in.
Satosh Padasana. Lengte. As die sy larig met die buitdiep. Gebruik die tone om die lucht te kry. Terug af. En het weer vast aan die voetorde. Okay. Beloof ek sal hier die feedback reg kry. Awesome man. Satosh. Right. Ek die bene weer op. Big front. Malasana. Rol terug. Halasana. Discurso Salamba Sarangasa en dan ben boa ek paar terug op. Dan gebeur nog ik paar. En ben weer op. Halasana. Stukje arms terug. Knie af. Karnapidas. Oké, recht. Kom in wervel op beslag af. Uit op Brazilita. Vlieg weer op. Malasana. Zo terug. Dandasana. Rechterbeen gebuig. Asem in. Plaas je rechterhand achter je. Marichyasana 3. Zo net een gemakkelijke Marichyasana doen.
toe. Tandasana. Linkerbeen gebuig. Asem in. Uit. Aditjasana 3. In. Uit. In. Uit. Terug. Tandasana. Buig die bene. Malasana. Stadig terug. Af. Weer rug. Asem diep in. Uit. Maak die been reg uit. Asem in. Uit. Ander been. Asem in. Uit. Rol die bovenkant van die lyf na die kant toe. Maar ook nog meer bewus van die asemhaling. As daar styfheid in enige spier is, haal net asem in daardie area. Diepte en lengte. Asem verdiep. Focus op je asemhaling. De kalmte met die asem stadig verdiep.
Pakkerie toe in die vingers. Trek een been beslag in. Knie in. Ontspan die rug. Na die buik diep versprei. Strek je regte oor die kop, asem in, uit. Die rand op die grond, asem in. Kom sit. Enige gemaklike sittende asem nou. Met die bors gelig, buik versprei. Atmanjali Mudra.